Update. Eben Etzebeth, ons beloved Elisabetie, het toe 'n straf gekry. Verlede week het die Springbokke nie net Wales se gat geskop nie, maar ons beloved Eben het een van hulle spelers, wat was sy naam nou weer? Alex Mann se oog gedruk, AKA eye gouging, okay? En toe Suid-Afrika nommers uitgekom het om Eben se honor te defend, saying we saw nothing en of hy wou hom net help beter sien, is hy finally sy straf handed down. Hy het 'n 12 match ban gekry. Okay, gelukkig is dit net op club level en dit gaan uitgedien word tot Maart volgende jaar. Dink julle dit was 'n swaar genoeg straf? Dink julle dit was 'n lig genoeg straf en julle het sy straf verdien of dink julle Allan is net 'n pussy? Like, share en comment wat julle dink en gesels saam. Dis 'n klein bietjie nuus in 'n nutshell, of was dit nou sport? Wie gee anyways om? Okay, bye.